So as ek by 'n company kom wat nie lekker verstaan wat ek doen nie, is my favourite deel om daai direkteure om 'n boardroom tafel te kan sit en dan hulle minds te blow, want hulle brains bars. Okay, letterlik. Wayne, daai is my favourite deel ook, hoor. Ek love it. Ek love it, ek love it, ek love it, want die resultate wat ek kry maak dat ek nie nee kan vat vir 'n antwoord nie. Jy moet die waarde sien. Jy moet sien wat 'n verskil hierdie maak en my resultate spreek vir hulle self. En die enigste manier om daai effektief reg te kry, is as jy 180% in jou produk of diens glo. Jy het nodig om te weet jy is die beste en ek is die beste. Ek verkondig dit vir almal, want daar is absoluut geen persoon, geen plek wat sal kan regkry wat ek regkry binne 2 dae nie. En ek sal enige iemand daar buite verkeerd bewys. Maar dan gaan ek ook nou reguit sê, dis nie net 'n coaching program wat ek kom doen vir jou mense nie. Ek kom leer nie net stappe wat hulle moet volg nie. Ek kweek 'n kultuur in jou organisasie. En ek sal reguit vir jou sê voor die tyd, as jy by die eienaar is, nie bereid is om hierdie kultuur voort mee te gaan nie, dan mors jy jou tyd. Moet my dan nie betaal om te kom nie, want jy gaan jou geld en jou tyd mors. Maar as jy wil hê jou mense moet saam met jou groei tot op 'n vlak waar hulle net soos jy kan dink en optree oor situasies, wat jy jouself dan kan omring deur mense wat jou kan bevorder as die leier en die eienaar, ja, dan bel jy my. So die mense wat nie die volle resultate geniet het nie, is die mense wat nie presies geïmplementeer het wat ek vir hulle gesê het nie. Maar die companies wat net sterker groei, wat net al hoe beter doen, is die mense wat die inisiatief gegryp het met albei hande en daai kultuur begin kweek het onder die mense wat vir hulle werk. Daai mense kry ongelooflike resultate en ek praat elke week met hulle.